voorrecht wat ons het vanoggend om so saam te kan wees, en elkeen in ons eie huise, en ja, wat een voorrecht is het om saam rondom die woord van die Here te vergader, en so die woord van die Here te kan verkondig ook op een heeltemal op een ander manier, maar nou ja, dit is hoe dit is, ons is in lockdown, so ons is bevoorreg, en baie dankie ook Henny vir die voorrecht wat ek het, om wat die geleentheid wat jy my gegeet, dat ek die woord met die Here kan deel, ach, met die mense kan deel. So, ek het net een afkondiging, sondagochtend 9:30, is weer ons ochendienst, en ons hou het weer hier in ons eie huise, ons gaan ook saam nagmaal gebruik vir ochend, nie sondag nie, maar ons gaan vir ochend, gaan ons, na afloop van die boodskap, gaan ons saam nagmaal gebruik. En ek wil net vir julle sê, dit is een voorrecht wat ons het om so saam te kan wees, en wat vir my is het, as ek dink aan hierdie paasfeestdienst, kom ons bid net hier saam. Dankie Hemelse Vader, dat ons vanoggend hier saam kan wees. Here, al is ons verwyderd van mekaar, is ons in die gees met mekaar. Here, en dankie vir die woord wat ons het. Here, en kom, Here, maak hierdie dooie letters, kom maak dit levendig in ons binneste, dat ons waarlik sal gevoed word in hierdie ochend. Here, tot eer van die naam. Ons eer die daarvoor in Jesus naam. Amen. As ek dink aan hierdie paasfeestdienst, of hierdie paasfeest, hierdie gebeure, hierdie naweek was om so bykie meer as 2000 jaar gelede. En dit is seker die belangrikste gebeurtenis en herdenking in die kind van die Here se lewe. Ek dink daar is geen ander datum, geen ander gebeurtenis wat belangriker is as hierdie naweekse gebeure nie. En ek gaan net so, in baie kort gaan ek vir julle probeer net so ietsie skets oor die naweek. As ek dink aan, daar is baie ander datums wat belangrik is, as ek dink aan die geboortedag van die Here, aan sy grootwordjare, sy voorbeeld wat hy vir ons gestel het, die opvaring hemel toe, dis alles belangrik, dis, want as hy nie gebore was nie, was ons nie hier nie, maar dis alles is belangrik, maar niks kom by hierdie naweek se gebeure nie. As ek dink aan hierdie naweek, die soveel mense wat se lewens verander geword het deur hierdie naweek se gebeure, en nog steeds word mense se lewens wêreldwyd verander as gevolg van die gebeure van hierdie naweek. En dis, ons is so bevoorreg as kinders van die Here om te kan deel hê aan hierdie naweek. As ek dink aan hierdie naweek wat 2000 jaar wat gebeur het, dis hierdie naweek wat God sy enigste seun Jesus gestuur het na hierdie om vir ons te sterf. Dis die enigste volkome en verlosser wat ons het in hom. Dis ook hierdie naweek is daar ook 'n kruis wat opgerig is op Golgotha. Dis ook hierdie naweek wat daar bloed gevloei het, en dis die enigste bloed of die enigste iets wat ons van ons sondes kan verlos, is net die bloed van Jesus wat gevloei het, ook hierdie naweek. Dis ook een naweek wat die meeste pyn en lyding nog ooit was in mensejeugenis. Nog nooit was een naweek so vol pyn en lyding as juist hierdie naweek nie. Is ook hierdie naweek wat daar een graf was, wat geleen is by Josef om Jesus in te begrawe. En dan die top, die vir my natuurlijk die top van dit alles is hier ook hierdie naweek wat daar ook een graf is, wat leeg geraak het, wat leeg is, en wat ons weet, dat Jesus het opgestaan, en hy lewe. So ons het, maar ons gaan daaroor, gaan ons sondagochtend by die opstandingsdienst, gaan ons daaroor gesels oor die graf wat leeg is, wat hy opgestaan het. Kom ons kyk net gauw na 'n paar gebeure, wat hierdie naweek gebeur het, en ek wil begin by donderdag aand. Jesus, ek gaan net praat van die donderdag aand tot die vrijdagmiddag toe. Jesus stuur vir Petrus en vir Johannes, en hy sê vir hulle, hy geef hulle opdrag, hy sê, gaan berei vir ons die Pasga voor. En hulle, ons weet, hulle het gegaan, en hulle daar in die boervertrek het hulle plek gekry, en dit was ook die laaste
keer, die laatste keer wat Jesus en sy 12 disciples saam kon wees, en wat hulle saam daar aan tafel was in die boevertrek. Hulle het, nou wat het daar gebeur, daar in die boevertrek? Hulle was daar aan tafel, hulle het saam nagmaal gehou. Jesus sê ook daar so, nadat hulle nagmaal gehou het, sê, maar iemand van julle wat hier is saam met my, is nou een van die 12, gaan my verraai. Nou ons weet is Judas. En ek kan my net voorstel watse opskudding het dit nie veroorsaak, daar aan tafel nie. Om, hier sê Jesus, iemand van julle gaan my verraai. Nou ons, hulle is allemaal kinders van die Here. Nou wie kan nou om verraai? Hy sê ook daarna, sê, maar Simon Petrus gaan hom ook verloon. Nou as ek dink aan dit wat Judas gemaakt het, verraai, dan denk ek dadelijk, maar, yes, like, ons as kinders van die Here sal Jesus nooit verraai nie. Maar die Here kyk na ons harte. Wat is in ons hart? Waarom doen ons goed? Doen ons om net goed om net deur mense gesien te word? Waarom doen ons het? Of verraai ons ook maar Jesus op so'n manier? Simon Petrus het Jesus daar gesê, gaan hom verraai voor die hand kraai. En dit is wat Henny ook in die week vir ons een dag is, op ons dagstukkies gegee het, van ons bly so makkelijk stil as ons iets moes gesê het by iemand. So, dit is so makkelijk om die Here te verloon ook. En ons moet regtig waak en bid om nie in die versoeking te kom vir dit nie. Nou ek wil dan, nadat hulle nou nagmaal gebruik het, het Jesus hulle begin leer. En ek wil vir julle hier paar skriffies in wil ek net vir julle dat ons dit net gou, dit is eintlik van Johannes 13 tot Johannes 17 wat Jesus daar aan tafel was en wat hy hulle geleer het. En ek het hier so paar skriffies wat ek vir julle, en ek dink dit is so van toepassing vandag ook. Ons is in, nie net omdat ons in lockdown is nie, in ons hele lewe as kind van die Here. As ek dink aan Johannes 13, waar hy begin het vir hulle, hy het hulle voete was, en hy daardoor vir hulle voorbeeld gestel, gee om vir mense, help vir mense, moet nie net jou eie ding wil doen nie, ryk uit na mense, gee om. En dan Johannes 13 vers 34 sê hy vir hulle, onthou hy sê dit vir hulle alles daar aan tafel, maar hy sê dit ook vandag vir my en vir jou. Hy sê, 'n nuwe gebod gee ek vir julle, dat julle mekaar moet lief hê. Soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. 'N opdrag wat hy vir sy disciples gee, wat hy ook vir ons gee. Wees lief vir mekaar. Johannes 14 vers 1. Ek haal net so hier en daar haal ek skrifte uit, anders gaan dit heeltemal te lang raak. Laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God. Glo ook in my. Ook in hierdie tyd. Dit is so van toepassing. Moet nie dat jou hart ontsteld raak oor hierdie lockdown nie. Ja, dit is nie lekker vir ons allemaal nie. Maar die Here sê, laat jou hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my. Johannes 14 vers 3 sê, en as ek gegaan en vir julle plek bereid, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Dis nie ons eindbestemming hier waar ons is nie. Daar is 'n beter plek wat die Here vir ons voorberei. En hy sê, ek gaan julle weer kom haal. Johannes 14 vers 18. Hy sê, ek sal julle nie as wese achterlaat nie. Ek kom weer na julle toe. Hou moed, die Here het sy Heilige Gees vir ons gegee, om hier met ons te wees. Johannes 14 vers 27. Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek aan julle. Soos, nie soos die wêreld gee ek aan julle nie. Laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie. En dan gaan hy aan. Dis alles wat hy vir hulle gesê het aan tafel. En Johannes 15 praat daar van die ware wynstok. Hy sê, as ons in hom bly, en hy is die land, ek is die wynstok, julle die lote. Vers 7 sê daar, as julle in my bly, my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê, en julle sal dit verkry. Vers 16, julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies, en julle aangestel om vrug te gaan dra, en dat julle vrug kan bly,
zodat wat jullie die Vader ook al in mijn naam vraagt, hij jullie dit kan geven. En dan gaan hij nog aan. Een laatste schrift hier zo. Daar zijn er nog een paar. Johannes 16, vers 33. Sê, dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. In die wereld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wereld oorwin. Baie van ons dink misschien ons is nou in, ons word nou verdruk, en ja, dit is nie lekker, ons is eindelijk in verdrukking, maar die Heere sê, hou goeie moed, ek het die wereld oorwin. En dan het hy daar gestop, en dan sê, en dan doen hy in hoofstuk 17, Johannes 17, doen hy een gebed vir sy disciples. En hier is ook net so drie skriffies wat ek net vir julle wil noem. Johannes 17 vers 15 sê Jesus, ek bid nie dat u hulle uit die wereld wegneem nie, maar dat u hulle van die bose sal van die bose bewaar. Johannes vers 17 vers 17, heilig hulle in u waarheid, u woord is die waarheid. Jesus bid hierso en sê, heilig hierdie kinders van my, en hy bid vandag ook vir ons, want hy soek een heilige, een skoon bruid soek hy vir hom. En dan vers 20, sê laaste skrif hierso, maar ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo. Hierdie is so kostbare skrifie, dat Jesus sê hierso, ek bid nie net vir hulle nie, maar ek bid ook vir hulle, wat ons die woord sal verkondig, dat die mense aan wie ons die woord verkondig, dat hulle ook sal glo in Jesus. En dit wys maar net vir my, hierdie woord is nie my en jou woord nie, dit is Godse woord, en ons kan dit navolg. En dan wil ek, waar is my papier? Kom ons kyk gauw na die gebeure. Nee, nadat Jesus hulle vir hulle gebid het, het hulle nog een lofsang gesing, en toe het hulle opgestaan, en hulle het uitgegaan, hulle het afgegaan, na Getsemane. En Jesus was baie bedroef, want hy het geweet wat nou voor lê. Jesus het geweet die pad wat voor hom lê, gaan nie makkelijk wees nie. En Jesus het een behoefte gehad om te bid tot sy Vader. Hy wil in contact kom met sy Vader, want hy het geweet, hy gaan nie alleen hierdie pad kan stap nie. Hy het God se hulp nodig gehad, God se aanraking nodig gehad. En hy, daar in Matteus 26 vers 38, hy sê, my siel is bedroef tot die dood toe. Bly hier en waakzaam met my. Hier praat hy van, Jesus het gegaan, en hy drie van sy disciples het hy saamgevat op Olijfberg toe, om saam met hom te gaan waak en bid, en ons weet dat hy het hulle daar op 'n plek laat sit, waar hulle drie moes bid, en hy het verder gegaan, en hy sê toe daar vir hulle, hy sê, my siel is diep bedroef tot die dood toe, bly hier en waak saam met my. En ons weet, hoe Jesus ingetreed. Hy het ingetreed vir dit wat voor lê. Dit wat, alles wat hy moes daar op Golgotha. Hy het dit geweet, maar hy het vir God nodig gehad om hom te help. Hy moes dit alles, moes hy verwerk, en moes hy dra op Golgotha. Die pijn, die hartseer, die sonde, die ongeregtigheid, teen die bose magte. En dan sê hy daar, terwyl hy daar bid op Golgotha, dan sê hy, my Vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker by my verbygaan, nogtans nie soos ek wil nie, maar soos u wil. Hier is hy in 'n stryd gewikkeld, en op 'n stadium het hy gesê, het hy so gebid, so in contact gewees, en so is moeilike tyd gehad daar op die Olijfberg, en hy het so gesweet, en sy sweet het later bloeddruppels geword, en dit alles vir die pad wat hy moes stap, die pad wat hy moes oopmaak vir my en vir jou.
Lukas 22 vers 43 lees ons van een engel wat hom kom versterken. Daar op die olijfberg het God, het Vader, engel gestuur om vir sy seun Jesus te kom versterken. Nou in die Grieks beteken hierdie versterk om iemand kracht en energie toe te dien. Vader weet van Jesus wat daar op die olijfberg, hy weet van dit wat hy nou deurmaak. En dis nie dat hy nie dit wil doen nie, maar hy wil dit doen volgens die Vaderse begeerte, volgens die Vaderse se wil, wil Jesus dit doen. En hy het die stryd deurgegaan om vir verlore mense dit moontlik te maak om na hom te kom. Hy het die stryd deurgegaan om dit moontlik te maak vir my en vir jou, om in 'n verhouding met hom te kan leef. Hy het die stryd deurgegaan om vir ons 'n ewige bestemming te kan bewerk. Nadat hulle daar op die olijfberg was, het hulle afgegaan, en hulle het afgestap, en toe hulle onderkom, toe kom hulle een skare tegemoet, een skare soldaten. Nou, ek het gaan naslaan, dis om en by 600 soldaten, wat Jesus en sy disciples toe tegekom het, met Judas, wat heel vooraan loop, om hom te verraai met de soen, waarvoor hy betaal is 30 silverstukke. En die ironie van hierdie saak is, hierdie 600 man kom, soldaten kom, en hulle kom met stokke en swaarde, om hom gevangen te neem. Dit's Matteus 26 vers 55 sê, vers 55 sê, hulle het julle soos teen een rower uitgekom met swaarde en stokke om my gevangen te neem. Dag vir dag het ek by julle gesit en leer in die tempel en julle het my nie gegryp nie. Hier is mense, hierdie soldate, hierdie skare, het by hom in die tempel gesit en leer vir hoeveel daar. En hier kom hulle, en so met ander woorde, hulle het redelijk vir Jesus geken, maar en hulle kom met stokke en swaarde om hom gevangen te neem. Hoe treurig is dit nie eintlik nie, maar dit is alles in plan van die Here. Toe hulle het hom toe gevangen geneem en hulle het hom voor Caiaphas gebring. Hulle het hom verneder, hulle het hom geslaan, hulle het hom mishandel, hulle het hom geboei, hulle het alles gedoen. Intussen het sy disciples het hom verlaat, behalwe Petrus het so in die achtergrond geblei, en terwyl hulle daar by Caiaphas was, het hulle in voor die Joodse raad verskyn het, het Petrus vir Jesus daar 3 keer verloon, en die haan het gekraai na die 3de keer, wat hy hom verloon het. So alles wat Jesus gesê het, het waar geword, en hulle vat hom toe daar vanaf, vat hulle hom na Pilatus, die gouverneur toe. Hy word onregverdig, word hy verhoor, hy word gegeesel, hy word gespot, hy word een doornkroon gevleg en om het opgesit. Hy het sy kleren uitgetrek, hy het een rooi mantel om hom gesit, hy het spoeg op hom, hy slaan hom, hy spot hom en vat hom om gekruisig te word. En dit alles het hy deurgegaan vir my en vir jou. En dan sê hy op een stadium, Vader, maar dit was nou op die kruis, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Die woord sê, praat van, hy was 6 ure op die kruis gewees, wat hy vir ons, maar voor die kruis is hy ons nou gegeesel. En ek wil net, vir jou vandag net verduidelik, wat beteken dit om gegeesel te word? Hulle het 'n houtpaal gevat, en hulle het hom daar neergesit op die grond, en het vir Jesus vastgemaak aan die paal. En dan het hulle hom geslaan. En as hulle hom klaar geslaan het, of dit wat waarmee hulle hom geslaan het, is amper so iets soos een sweep. Hout van handvatsel, en dan het hy voor, het hy een hele paar leerrieme aan die voorkant, en dis nie soos een sweep, net een nie. Hy het 'n paar, sê 2 of 3, ek weet nie, ek is nie op hoogte, ek ken nie al die detail nie, maar op die voorkant, en nou die riempies is omtrent so 45 tot 60 millimeter lang, en op die voorkant
is daar weerhakke van stukke oester wat skerp gemaakt is. Ek het gelees, hulle praat van stukke glas wat daar is, stukke been wat daar aan is. Dit alles op die voorkant van het. En met die sweep, as ek het kan noemen sweep, het hulle vir Jesus geslaan. Hulle het hom vastgemaak op die paal en hulle het hom daar laat le en hulle het vir hom geslaan. En hierdie weerhakke, of hierdie, op die voorpunt het hy die weerhakke gehad. En dis nie net sommer geslaan nie. Wanneer hy goed vir Jesus getref het, het het, en hulle ruk die sweep weer terug, het hy stukke vleis, het hy uitgeruk uit Jesus' lichaam uit. En dis gewonder dat hulle sê, daar in Jesaja, ek net sien waar, Jesaja 53 wat sê, vers 3, hy was veracht en deur die mense verlaat, een man van smarte en bekend met krankheid, ja, soos een vir wie een mens sy gelaat verberg. Hy was veracht en ons het om nie geacht nie. Vers 7 sê, hy is mishandel. Hulle het, op een stadium sê hulle daar, hy het geen aansien gehad nie. Nou, as hulle hom klaargeslaan het op sy achterkant, wat hulle hom daar vastgemaak, en hulle hom losgemaak, en dat hulle hom omgedraai, onthou intussen, hy is kaal, hulle het al sy kleren uitgetrek. Hulle het regtig met hierdie geeselproces, het hulle die mense so skrik op die lyf gejaag, as hulle iets verkeerd gedoen het. Maar vir Jesus, en dan het hulle hom omgedraai, en dat hulle hom weer vastgemaak aan hierdie, en dat hulle hom weer geslaan met hierdie sweep, dieselfde. So, hy het geen aansien gehad nie. Dit alles het hy vir my en jou gedoen. Wat, hoe bevoorreg is ons nie, dat ons nie die straf hoef deur te gegaan het nie, maar dat hy dit gedoen het vir my en vir jou. Op die kruis, toe hulle hom klaar daar geslaan het en gegeesel het, het hulle hom op die kruis gaan vastnaal, en ons weet hy was 6 uur was hy daar op die kruis, wat hy verneder is, wat die spottery aangegaan het, die vernedering, die pijn, die bloedverlies, die dors, die versmoring, alles het hy deurgemaak daar, en dis waar hy toe gesê het ook daar, as mense na hom toe kom, en op een stadium het hulle vir hom gesê, maar verlos jouself, dat jy sal afkom, en met dit alles het Jesus nie teruggeveg nie, dit was so makkelijk vir Jesus om hy het soveel kracht en energie gehad, en hy het sy vader gehad, om hom af te haal en te sê, nee, ons gaan nie deur die proces, maar Jesus het het gedoen, vir my en vir jou, sodat ons die oorwinning kan ervaar, die oorwinning kan beleef. Jesaja, dink een bykie, al die pijn en die leiding wat hy vir ons deurgemaak, dink een bykie aan jou eie pijn wat jy het, die kanker wat jy miskien het, die geld wat jy het, migraine, emotionele seer wat jy het, die binnen wat niemand van weet nie, hierdie virus wat ons nou in is, hierdie wat COVID, hierdie virus, dit alles het hy gedra op Golgotha, het hy die prijs betaal, het hy dit vir ons gedra, en ons hoef dit nie meer, ja, ons het nog pijn, want ons sit in te lichaam wat verganklik is. Jesaja 53, wil ek weer vir julle lees, vers 4, sê, nogtans het hy ons krankhede op hom geneem, en ons smarte, die het hy gedra, maar ons het hom gehou vir een wat geplaag, deur God geslaan en verdruk was, maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor, ter wille van ons ongeregtighede, is hy verbrysel, die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Dit alles het hy vir ons gedaan, vir my en vir jou, en vir elke een wat miskien nog verlore is, het hy die prijs betaal. Ons lees in die Bybel dat, daar kom toe 3 ure, terwyl hy op die kruis is, kom daar toe 3 ure duisternis oor die hele aarde. En ek het bykie navorsing gedoen en daar was niks gepraat in hierdie 3 ure nie. Dit was in die middel van die dag en dit was donker nacht gewees. Nou ek glo Jesus was toe en na die 3 ure was hy in worsteling met die bose.
Hy toe al ons sondes, al ons ongeregtigheid, het hy toe op hom geneem. Al ons oortredinge wat was, wat ons oortreed, en oortredinge wat ons nog sal begaan, sondes wat ons nog sal doen, het hy op hom geneem in daardie 3 ure, en hy dit alles vir my en vir jou gedra. Onthou, heeltyd terwyl hy daar op die kruis was, het hulle met hom gespot, het hulle met hom beledig, hulle het vir hom gespoeg, hulle het alles gedoen wat lelik is, wat ek nie eens alles van weet nie. En elke keer het Jesus net gesê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Na die 3 ure wat hy daar op die kruis was, het hy uitgeroep op 'n stadium, dit is volbring. Die prys het hy vir my en vir jou het hy betaal. As ek dink, hy het ook op 'n stadium, het hy toe op die einde het hy uitgeroep, my God, waarom het u my verlaat? En ek het gedink oor hierdie skrif ook, waarom het my God my verlaat? Het Jesus uitgeroep, want daar is soveel skrifte van die begin van die Bybel tot die einde, wat Jesus, wat hy beloof vir ons, ek sal julle nooit verlaat nie. Ek is by julle, ek is met julle. En hier kom Jesus, en hy is hier op in nood, hierdie las wat hy moet dra, vir my en vir jou. En hy roep uit op die einde, my God, waarom het u my verlaat? Nou as ek dink aan, ek dink ons antwoord, kom in Jesaja 59 vers 2, wat sê, julle ongeregtighede het 'n skeidsmuur geword tussen julle en julle God. God haat sonde, en sonde bring duisternis in ons lewens. As ons sonde het, is ons in duisternis. Maar as ons vir God het, as hy in ons is, is die lig in ons, kan daar nie duisternis wees nie. En dit alles het hy op hom gelaai, al hierdie sonde het hy op hom gelaai, en dit het hom verwyder van die Vader af, want sonde bring skeiding. Dis hoekom hy gesê het daar, toe hy alles, toe hy in duisternis was, en hy op die einde van daai 3 ure het hy uitgeroep, my Vader, waarom het, of my God, waarom het u my gelaat, verlaat? Was daar die sonde, en al daai ongereg, was so groot, dat die Vader het sy rug gedraai op hom, want hy, dit het skeiding gebring, tussen hom en sy seun. Maar, die oomblik toe hy sê, dit is volbring, het hulle verenig, kon hulle weer verenig word. Wanneer ons in die lig wandel, dan kan ons staat maak op God se woord. Dan kan ons staat maak op sy beloftes, dat hy ons nooit sal verlaat nie. Jesus het die prys vir my en vir jou betaal. Ons hoef nie te twyfel daaraan nie. As ons hom aanneem, dan het hy 'n werklikheid geword in ons lewens. En ek wil afsluit, en ek wil vir jou 'n uitnodiging maak vandag. As jy miskien vandag iemand na hierdie uitsending kyk, en sê, ek is definitief verwyder van my Vader. Ek het nie, is nie in kontak nie. Ek het soveel sonde, ek het soveel ongeregtigheid. Dan wil ek vir jou sê, Jesus het vir jou ook die prys betaal. Jesus het vir jou die straf ook deeggemaak, en hy wil vir jou innooi. Hy wil vir jou, en hy nooi jou ook vandag in, en hy sê, kom na my toe. Ek het vir jou rus. En as daar miskien iemand is wat sê, ek wil ook 'n kind van hom word, dan wil ek vir jou uitnooi. Kom en bid net saam met my hierdie gebed, en kom ons bid net saam. Dankie Hemelse Vader, Here, vir dit wat u vir ons, vir my, vir elke een van ons gedoen het op Golgotha. Die prys wat u vir ons betaal het. Here, ek het net 'n stukkie het ek genoem, maar die prys is so groot. U het u lewe gegee vir my en vir jou. U het dood gegaan vir my en vir jou. Vader, en as jy iemand is, Here, wat sê, ek wil na u toe kom, dan bid ons nou, Vader, vergewe my al my sondes. Ek kom na u toe, en ek neem u aan. Vergewe my sondes. Was my in u kosbare bloed. Ek neem u nou aan, as my
persoonlike saligmaker en my redder, dat u my verlosser sal wees vanaf hierdie oomblik. En ek sê vir u dankie dat u my aanneem. Dankie dat u my sonde vergewe in hierdie oomblik en help my om waarlik te leef tot eer van u naam. Amen. Amen. Ons gaan ook nou saam nagmaal gebruik. En Lisette het hier vir my of vir ons voorberei. En as ek dink, hier so in 1 Korintiërs 11, gee hy vir ons, hy sê daar so, want ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelever het, dat die Here Jesus in die nacht waarin hy verraai is, brood geneem het. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my lichaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met hierdie woorde. Hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Hierdie broodjie of hierdie cream cracker is net 'n simbool van dit wat Jesus vir ons deeggemaak het. Sy lichaam wat vir ons gebreek is. En as ek dink aan hierdie cream cracker breek, dit is hoe sy lichaam gebreek is vir my en vir jou. Hierdie druiwesap wat hier is, is maar net 'n simbool van Jesus se bloed wat gevloei het vir my en vir jou. Kom ons gebruik hierdie cream cracker of die broodjie wat jy ook al het en kom ons eet dit saam tot eer van sy naam. Net so op die beker het ek gesê, dit is my lichaam, wat, dit is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as jy daaruit drink. En ons kan dit drink in die oorwinning wat hy vir ons behaal het. Dankie Hemelse Vader, Here, vir dit wat u vir ons gedoen het. Here, u lichaam wat gebreek is, u bloed wat gevloei het, en dat ons dit vandag kan herdenk, Here, aan dit wat u vir ons gedoen het. Here, en ons kan opgewonde wees. Here, ons kan bly wees in hierdie dag, want u het vir ons die prys betaal. Here, ons kan net ons eie lewe vat. Ons hoef nie meer 'n bokkie te slag nie. Ons hoef nie meer 'n lam te bring nie. Ons kan ons lewe vat en ons kan buig voor u en sê, Vader, dankie vir dit wat u vir my gedoen het op Golgotha. Dankie vir die prys wat u vir my betaal het. En dankie dat ons kan weet in hierdie dag dat u die prys, die volmaakte prys, het u betaal. Vader, en dankie dat ons ook Sondag kan kyk na die opstanding, Here, en dat ons weet in hierdie dag ook, dat die graf is leeg, want u het opgestaan. Vader, wees u met ons elkeen. Vader, ek wil bid vir elke een van ons, in die gemeente, in ons gemeenskap, in ons land, in ons wêreld. Vader, hier waar ons deur so hierdie virusding vasgevang is in ons huise. Vader, ek wil bid dat u vir elkeen sal behoed en bewaar. Here, vir elkeen sal versterk in hierdie tyd wat ons nie weet regtig wat te kan toe nie. Wat hou die toekoms vir ons in nie? Ons weet nie, maar wat ons weet is dat u is vir ons. En die woord sê, as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Vader, ons bid vir al hierdie mense wat moet werk, die dokters, die verpleegsters, Here, elke een wat 'n deeltjie bydra om te werk. Here, ek dink sommer aan mense wat kos voorsien, Here, en kos uitdeel wat hulle self in gevaar stel hierdie tyd. Vader, wees met elkeen en ek wil bid dat u kinders sal seën en versterk, Here, dat hulle sal moed hou in hierdie tyd en sal weet ons koning leef. Hy het opgestaan en hy leef. Seën ons elkeen en al die lof en eer kom u toe. In Jesus naam. Amen. Mag jy 'n mooi dag hê verder.
Mag je een mooi naweek hee. En dan gezels ons zondagochtend 9:30. Is ons weer hier in ons huise. In Jesus naam. Amen.